Kakkenpraat. Petunia? Wat 'n petunia maak jy, skat? Maai het gesê dat dit baie belangrik is vir die eiertjies om vars lig te vang. Anders gaan hulle mis. Dankie tog, my hare lyk nie so Charlene nie. Daardie peroxide cocktail konkoksie van haar sal ek dat IC nog graf omdraai. Perfect. Sarah, onthou nie hoekom ons die tyd hier slaai. Ja, dis reg. Ek sal. Maar 'n heel komkommer het baie meer nut. Ag my skat. Kom ons draai nie nou doekies om nie, né? Ons is nie 'n boekklub met 'n wynprobleem nie. Ons is 'n wynklub met 'n boekprobleem. Ching-ching wasmasjien. Ja. En wat sê die doos? Maar die doos het gesê no mess, no fuss. Hy het gesê hy hou daarvan as my bonnet mooi blink gepolish is. Liefie, ek het al jou goedjies op die bed mooi uitgepak vir julle naweek se jagtrippie, hoor. Jy moet dit net inpak. Meneer, hy het sy tas gegryp, die hemp en broekie in 'n baadjie ingesmy en die pad gevat.